Hallo maaikies, vandag praat ons oor die kanaries. Kanaries kan nie geleer word om te praat nie, maar och, hulle kan baie mooi sing. Party kanaries word geteel om mooi te sing en ander word weer geteel vir hulle mooi kleure en veertekstuur en patrone. Kyk, daar is nog ander kanaries ook. Tweetie. Onthou jy vir oulike Tweetie op TV? Ja, die oulike Tweetie word mos gedierig deur Kat Silvester gejaag. En dit is dieselfde voeltjie. Dit is 'n kanarie. Ja, is dit nie oulik nie? Ons moet 'n spesifieke hok hê as ons 'n kanarie wil hê. Dis 'n breë, vierkantige hok. Daar moet ten minste 2 sitplekke wees. Die meeste kanariehokke het ingeboude kos en waterbakke. As jy vir jou 'n kanarie wil koop, kies 'n gesonde ene. Kies 'n kanarie met skoon oogies, neusgate en vere. Die voeltjie moet aktief en lewendig lyk. En belangstel in wat in hom om hom aangaan. Moenie 2 mannetjies in 'n hok aanhou nie. Hulle sal beklei. 'N mannetjie en 'n vyfie kom gewoonlik goed oor die weg. Maar hulle kan 'n rukkie neem om ook aan mekaar gewoon te raak. Het jy geweet? 'N mens kan spesiale kosmengsels koop om kanaries te laat sing of om hulle gesond te hou wanneer hulle verveer. Verveer beteken as hulle hulle veertjies verloor. Vind jou troeteldierwinkel en vra meer uit oor watter kos hulle sal aanbeveel. Etenstyd moet altyd skoon kos en water saadmengsels is by die meeste supermarkte en troeteldierwinkels beskikbaar. 2 of 3 keer per week kan jy die klein stukkies fyn gekerfde vars vrugte en groente, soos appels, spinasie, piesangdruiwe of broccoli in die hok sit. 1 keer per week kan jy vir die kanarie stukkies gekookte eier voer. Vind by jou troeteldierwinkel uit. Watter kos kan jy vir hulle gee? Waarop jy wil konsentreer. So as jy wil mooi veertjies hê, dan gee jy ander kos. As jy wil hê hulle moet mooi sing, waarvoor juffrou lief is vir hulle, dan gee jy vir hulle 'n ander soort kos. Jy mag nie sommer self die kos vinnig verander nie. Vind uit by jou veearts of jou troeteldierwinkel eienaar. Kanaries moet ook 'n kalsiumblokkie of 'n inkvisbeen hê om kalsiumvlakke aan te vul en hulle ou snaveltjies ook te slyp. Kanaries is baie sensitief vir rook en stoom en temperatuurveranderinge, daarom is dit nie 'n goeie idee om hulle naby 'n kombuis of 'n badkamer te hou nie. Sit die hok in 'n stil, rustige vertrek met genoeg son, maar nie warm son nie. Hou die hok ook so ver as moontlik weg van ligversorgers, dis airconditioners, of verwarmers, dit is heaters, en deure en venster wat daar wind kan trek. Moenie sproei soos lugverfrisser of insekgif of mama se parfuum naby die kanarie spuit nie. Hulle raak geïrriteerd daarvan, voor hulle hou niks daarvan nie. Die hok en bakke moet ook so gereeld as moontlik skoon gemaak word, deeglik skoon. Maar vermy skoonmaakmiddels en ontsmettingsmiddels met 'n sterk reuk en spoel alles deeglik met skoon water af voordat jy dit terugsit in die hok. Ag julle en hierdie voeltjies hou verskriklik daarvan om te pad. Veral as het warm somer weer is, net soos julle, hulle hou van swem. Troeteldierwinkels verkoop spesiale bakkies waarin voels kan bad, maar jy kan sommer 'n vlak pierinkie vat met 'n bietjie grofigheid in die onderkant en vir hulle sommer 1 of 2 keer 'n week 'n bietjie water ingooi
Nie yskaswater nie, niemand wil in yskaswater swem nie. Water wat sommer net uit die kraan uitkom, ook nie die warm kraan nie. Haal die baadjie na 'n uur of twee weer uit, want as hulle te kort voor slapenstyd weer in die watertjie speel, raak hulle siek. Kanaries is bekend vir hulle mooi sang. Mannetjie kanaries sing om wyfiese aandag te trek en hulle te beïndruk. Nie alle kanaries kan ewe goed sing nie. Ja, maar hulle het unieke sangpatrone. Kanaries kan mekaar ook leer sing en 'n mens kan self CD's koop om kanaries te leer sing. Siektes. Soos enige ander troeteldier of voël, moet kanaries liewer dadelik na 'n veearts geneem word as hulle siek is. 'n Voeltjie met opgepofte vere en half toe oë en wat weier om te eet en aanhoudend 'n loperige maag het, is heel moontlik siek. Kanaries is sensitief vir muskietbyte, daarom moet hulle hokke in die somer eerder nie buite gelos word nie. Onthou om nooit insekgif naby jou kanarie te spuit nie. Dit kan dodelik wees, ook nie by ander diere nie. So moenie dit doen om jou diere spuit nie, hoor? Dit is normaal as hulle een keer 'n jaar verveer, maar hulle mag nie langer as 12 weke aanhou nie. Dan is hulle siek. Daar sy, juffrou gaan nie vir julle verder met die ou kanarietjies volhou nie. Ek gaan gou kyk waar sing die kanaries daar buite, hoor?